Ja, hallo mense, er is een hier, een Wilshire, van Noordgesig. Ja, ek sê Noordgesig, want ek het daar opgegroei, ek het baie lieflike mense leer ken. En julle weet, ek was in verskillende kerke in Noordgesig, en jy weet, Noordgesig het so een slechte naam gehad, maar daar was so wonderlijke mense daar. Jy weet, ek het baie jare gelede een gedig geskryf. Noordgesigse ander naam is Bulte, en daar is geen rus en stilte. Saans is het vreselik en rof, bedags is die strate vol stof. Nou, jy weet, ek het nou nie ver van Winterstraat gewoon. Nou, Winterstraat was die rofste straat in Noordgesig. Daar was baie messtekerij, maar ek gaan nou nie daar oor praat nie. Ek gaan van die koeksoeters praat, van die mense wat vir my baie beteken. Jy weet nou, die mense is een bykie ouwer, hulle het een bykie ouwer geword, maar dit is nog alle die lieflike mense wat ek geken het. En Noordgesig, jy weet, die mense was vol lewe, hulle was vol ywer, hulle was vol goeie dade. Jy weet, ons het ook lekker in die straat gespeel. En, nou woon ek hier in Duitsland, en ek, soms dink ek baie oor Noordgesig, want baie van my vriende van vandag, is nog altyd vriende wat ek in Noordgesig geleer ken het. Sommige van my vriende is vandag pastore. Ek wil ook nie name noem nie, maar is om heerlik om het te weet. Jy weet dat sommige mense een pastoor geword het. Dit is mos baie, baie mooi. Maar jylle weet, ek het nou in die Kaap studeer, nadat ek in Noordgesigse hoërskool klaar was, het ek in die Kaap studeer, en ek het in Bush College studeer. En ek het my bachelor's, my BA honneurs in Bellville gedoen. Daarna het ek Duitsland toe gekom. En ek lewe in Duitsland sedert 36 jaar, as 'n lang, lang tyd. Een mens so gedink het, ek het oud geword hier in hierdie land, maar as nie waar nie. Ek is nog altyd een Suid-Afrikaner in my hart in. Ek sal miskien, ek praat ook Duits natuurlijk, maar ek is nog altyd een Suid-Afrikaner. Nou julle mede Suid-Afrikaners, ek doen baie dinge op die internet. En ek wil julle een bykie uitnooi om saam met my te werk. Jy weet, ek vat mos hierdie blog, dit is mos level 1 blog. En as jylle wil, kan jylle ook mos hierdie blog gebruik en het verbrei. Jy sal lekker geld kan verdien. Nou, ek wil nie praat oor geld, want ek ken ons mense. Ons mense hou nie daarvan om geld te praat, maar ons wil allemaal goed verdien. Ons wil voorspoedig wees, is dit nie waar nie. Jy weet, baie mense mos moeg en siek en sat om arm te wees en om te sukkel. Nou, ek vraag mos baie mense, ek sê vir hom, ek sê hulle mos, luister, hoe gaan dit met jou? O, ons sukkel, julle moet nou nie sukkel nie, julle hoef ook nie te sukkel nie, die lewe, die Here is mos goed vir ons. Die lewe is goed vir ons, julle moet nie sukkel nie, en julle moet nou nie dink nie, omdat ek in Duitsland woon, in Duitsland lewe, die lewe is so voorspoedig hier, nee, jy moet vrek hard werk vir jou geld hier, so in hierdie land. Julle, dit word jou nie vir jou geskenk nie. Julle mens moet nou nie dink nie, dat ek geskenke kry nie. Ek werk altyd hard vir my werk, het altyd hard gewerk. En ek sê vir julle, julle kan ook saam met my op hierdie blok systeem werk. Kyk het, julle ken ons allemaal Engels, kyk het, klik op die ding, en maak saam. Werk saam met my. Jy weet, as jy 'n pastoor is, of een profeet, jy kan ons ook hierdie blok gebruik om jou gemeente te laat groei, om meer mense in jou kerk te kry. Want jy weet, ons moet mos die evangelie verkondig aan die hele wereld. Gebruik hierdie
bloksysteem van my level 1. En jy sal dit, jy weet nou, nou dink ek oor die vraag, jy sal het nie berui nie. Oké, okay, luister, ek sal reëlmatig in Afrikaans praat, want het is sommer lekker om hierdie taal te praat, is mos ons taal, nee? Ek sê mos vir julle, en wees voorspoedig, wees lekker, en julle mense, maak lekker vetkoeke, maak lekker koeksisters, en as julle dit eet, dink asseblief aan my, ek sal het ook graag wil geniet, hierdie lekker etes van Suid-Afrika. Oké, okay, goed dan, ons sal mekaar weer sien, en ek sal weer een lekker boodskap kan preek vir julle. Die Heere seën julle almal, baie dankie.